Die stroopery van ons bedreigde natuurlewe wat dagliks in Suid-Afrika plaasvind, veroorsaak 'n groeiende behoefte by jong mense om in die stryd daarteen betrokke te raak. Gameways is 'n nuwensgewende maatskappy wat daarop fokus om sulke passievolle mense die nodige opleiding te gee wat hulle sal toerus hierdie stryd te stry. Dit is Gameways se missie om meer en goed opgeleide persone op die grond te plaas waar hulle werklike verskil kan maak tot die bewaring van ons diere en veiligheid. Daar is baie mense wat hierdie passie deel, maar net enkele van hulle is bereid om die luksehede van die moderne lewe daarvoor prys te gee. Van hierdie groepie beskik baie egter nie oor die fondse om vir die gespesialiseerde opleiding te betaal nie. Gameways het onlangs 'n brief van 'n vrou ontvang wat om hulp vra om haar seun se beste vriend, Tristan se lewensdroom te bewaar het. Haar brief was treffend en daar is besluit om die 400 km na Modderspruit, 'n klein boeregemeenskap in die Stofberg distrik af te lê om vir Tristan te ontmoet. Hier is Tristan se storie. Toe ek hierdie kursus gesien het, toe besef ek dat daar dinge groter in die lewe is as net ek en myself en om vir myself te lewe. Maar dat daar ook dinge is waarvoor ons moet beklei in ons land. Ons wil om ons wil te beskerm, moet ons opleiding hê daarvoor. En ek dink regtig dat hierdie dat Gameways se anti-poaching kursus die beste opleiding is wat ons moontlik kan hê. En dit is 'n stryd vir iets baie groter as net mensdom onsself. Ek het ongelukkig nie die fondse om vir die kursus te betaal nie, maar ek gaan nie stil sit en net wag nie. Ek gaan kyk of ek nie op my eie kan regkom nie. Ons probeer om grasbale en goed bymekaar te kry om te kan kyk of ons nie kan verkoop vir die mense wat sukkel met voer op hulle plase en so aan. Laat ek kan kyk of ek nie die befondsing kan probeer in die hande kry nie, maar op die oomblik ons sukkel nog 'n bietjie. As ek 'n borg kry vir die kursus, dan sal ek definitief bereid wees om direk na die kursus die gelde te begin terugwerk, maar dit beteken ook dat ek sodra die kursus klaar is, 'n verskil kan begin maak. Ek voel dat die grenosters wat besig is om uit te sterf, dit is vir my verskriklik onregverdig teenoor ons diere, want hulle verdien dit nie. Dit is vir ons behoeftes wat vir ons mense se behoeftes wat die diere gestroop word, hulle horings word afgesny. In baie gevalle word hulle nie eers hulle is nie doodgeskiet nie, hulle lewe, hulle ly wanneer hulle horings afgesny word. En dit maak my baie ontsteld. En ek wil deel wees van die geveg daarteenoor. Ek wil 'n verskil maak. Tristan word groot gemaak vandat hy 2 weke oud is deur sy ouma en oupa. Baie liefdevolle mense, maar behoeftig. Ouma werk by die kleuterskool, plaaslike kleuterskool vir 'n klein salaris. Oupa het 'n frats ongeluk gehad 5 jaar terug wat hom feitelik vasgekluister aan 'n stoel. Hy is gebrand. So daar is geen ander inkomste op die plaas op hierdie huidige stadium nie. En ongelukkig kon hulle nie betaal vir hom om klaar te maak op hoërskool nie. Daar was net nie geld om hom in 'n koshuis 80 km van ons af in te sit en die skoolfonds en die koshuisgelde te betaal nie. So, hy kon net sy graad 9 maak. Ek het min kinders gesien van 19 wat uitgaan en vir hulle self 'n inkomste verdien. Ons het Donovan ingeskryf. Ons het sy deposito betaal en ek het vir Tristan gevra, gaan hy belangstel om ook die kursus by te woon as ek vir hom die geld kan insamel en hy het my gesê asseblief dan nie. En sonder dat ek dit weet, het hy intussen self probeer om die geld by mekaar te maak. Deur goedertjies te kry wat hy kan verkoop, loswerkies oral te gaan doen, om self in te skryf. En hy het saam met Donovan begin oefen, maar ek het nie regtig aggeslaan daarop nie. Ek het gesien hy gaan saam met Donovan, ek het gesien hy gedraf saam met Donovan. En die eendag toe die kind hier aankom, toe sien ek maar, hulle kom terug van 'n draf en hy kroks aan. Hoe die hel, wat doen jy in Crocs? Toe vertel my tannie, ek het nie tekkies nie. Dis al wat ek het. Dis nie vandag se tieners wat voor 'n rekenaar sit nie. Hierdie is 2 plaasseuns. As jy 'n noodroep op die radio is van 'n boer wat aangeval word, dan storm hierdie 2 seuns uit. En hulle gaan. En hulle is nog nie eers toegerus om dit te doen nie. So, Gameways se anti-poaching kursus is presies wat hulle nodig het. Tristan is, ja, hy is wel hartig, hy, as jy down is, hy is daar om jou te help, hy is nie bang nie,
hy sal opstaan, hy doen sy goed wat moet gedoen word, as iets moet gedoen word, hy sal het doen, en hy sal het gedoen kry. Tristan is nie lei nie, ons baal, ons rypaard, ons werk met die diere, ons gaan uit, ons fiks drade. Wel, as ek nie een borg vir hierdie kursus kry nie, dan die toekomst vir my is maar, ek gaan maar hierso op die plaas bly by my ouma en my oupa hulle, en dan kyk of ons die boerdery weer aan die gang kan kry, aan die loop kan kry, een paar beeste kry, skapies en so aan, en een paar landerye, mielies, boontjies plant, en dan kan ons maar van daar af sien. Maar ek hoop regtig waar, dat iemand sal bereid wees om my te help, om vir my te borg vir die kursus, en ek sal oneindig dankbaar wees daarvoor. Jong manne en vroue soos Tristan, het u hulp en ondersteuning bitter nodig. Die donasie sal persone soos Tristan help om hulle lewensdrome te bewaarheid deur as teen wildstroop operateurs opgeleid te word. Hierdie opleiding sal bereidwillige jong mense in staat stel om loopbaan geleenthede te betree waar hulle kan opstaan teen die misdaad waarmee al hoe meer boere dagliks te doen kry. 'N stryd vir die oorlewing van ons natuurerfenis. Raak betrokke by hierdie saak en ondersteun die projekte van GameWise, sodat mense soos Tristan gehelp kan. Kontak GameWise vir besonderhede oor hoe u 'n bydrae kan lewer.